Shalom op hierdie Vrydagoggend. Dankie dat jy ingeskakel is by Herbou. En ek gesels met jou vandag vanuit die woord van Jahwe ons Elohim. En ek praat met jou vandag en jy gaan dalk deur 'n moeilike tyd. Jy gaan dalk deur druk en omstandighede. Daar's dalk dinge wat verkeerd loop in jou lewe. En baie keer het ons as mens die redenasie dat as ons waarlik gelowiges is, hoekom gaan ons dan hierdie dinge ervaar en beleef? Hoekom gaan ons as mens verdrukking op hierdie aarde ervaar? Hoekom gaan ons deur moeilike dinge? Hoekom het ons situasies wat ons in die oë moet kyk en dinge waarmee ons moet deel? En wat baie keer gebeur is, soos wat die woord kom sê in die boek van Psalm hoofstuk 73. Nou sê die woord dat ons as mens let baie keer op na die voorspoed van die goddelose. En hoe hulle dit so maklik het en alles gaan net goed. Maar ons as gelowiges gaan deur moeilike tye. Hoekom is dit? Hoekom is dit dat ons as mens wat gelowiges is, wat Jahwe dien in gees en in waarheid, hoekom is dit dat ons moet situasies ervaar? Hoekom is dit dat ons verdrukking in hierdie wêreld moet ervaar? Hoekom is dit dat daar soveel verkeerde goed gebeur in ons lewe? Ek en jy moet dit vandag besef dat die woord het nooit vir ons kom gee en sê dat hierdie lewe gaan hemel op aarde wees. Dit het nooit vir ons kom gee dat ons lewe hier op aarde gaan net rooskleurig wees. Nog nooit gesê nie. Inteendeel het Yeshua kom praat en hy sê, julle moet dit weet mense, in hierdie lewe sal julle verdrukking hê, maar hou goeie moed, ek het die wêreld oorwin. Halleluja, is dit nie iets om na uit te sien? So ek en jy gaan omstandighede ervaar. Jy moet dit weet. Jy moet dit vandag weet. So as jou baas teen jou is, dan moet jy weet, dis omdat jy 'n gelowige is en omdat die woord van Jahwe dit kom sê in hierdie lewe sal jy verdrukking hê. As jou kollegas teen jou is en daar's moeilikheid by die werk en jy het soveel omstandighede en druk en stres, dan moet jy weet dis as gevolg van die feit dat jy 'n ware gelowige is en ek en jy gaan altyd te make hê met die stryd van hierdie wêreld. En onthou een ding, dat die vyand is nou natuurlik daarop uit om jou aan te val. En hoe kry jy dit reg? Hy kry dit reg deur versoeking, hy kry dit reg deur siekte, hy kry dit reg deur probleme, deur kommer. Maar wat jy moet weet vandag is dat daar gebeur niks met jou wat in jou lewe plaasvind, wat Vader nie toelaat en wat jy as mens nie toelaat. En ek praat met baie mense, dan vra hulle vir my, maar hoorie so, hoekom gebeur hierdie goed in my lewe? Hoekom is die duiwel los in my huis? Dan sê ek altyd, wel, iewers is daar 'n deur oop en die duiwel kan net doen dit wat ons as mens hom toelaat. En verder kan die vyand ook net doen dit wat Vader hom toelaat. En ons moet dit besef. Want selfs met Job het niks verkeerd gedoen nie. Hy het niks verkeerd gedoen nie. En Vader het hom op die proef gestel. En ons geloof moet baie keer getoets word. Maar ten spyte daarvan moet ek en jy vandag besef dat in hierdie lewe gaan ons moeilike tye ervaar. Vader het nooit beloof dat jou lewe gaan net gaan van krag tot krag, oorwinning tot oorwinning. Jy gaan net goeie tye hê nie. Nee. As ek die boek van Prediker lees, dan sien ek dat die woord sê daar's 'n tyd om te lag en 'n tyd om te huil. Daar's 'n tyd om gebore te word, daar's 'n tyd om te sterwe. So daar's tye in ons lewe en baie keer as gevolg van wat ons doen as mens, die deure wat ons oopmaak, die sonde en ongeregtigheid in ons lewe, kry die duiwel 'n oorhand in ons lewe. Maar nou wil ek gou met jou gesels met betrekking tot die feit dat ons gaan verdrukking ervaar. En die oomblik wanneer jy as mens en in geheel die mensdom, die gelowiges, die aanneming maak, maar hoorie so, dis verkeerd, ons gaan nooit deur verdrukking gaan nie, ons sal nooit beproef word op ons geloof nie, ons sal nooit moeilike omstandighede beleef nie,
dan moet jy weet, dis eintlik die duiwel wat so perspektief het. Dis die duiwel. Die vyand het so perspektief en hy plaas dit in die hart van die mens, dat as jy 'n gelowige is, moet jy glad nie deur moeilike omstandighede gaan. Ek sal nooit vergeet nie, 'n klompie jare terug was daar mense gewees wat na my en my vrou kyk en ons gaan deur moeilike tye en ons is in die bediening en ons bedien en ons gaan deur moeilike tye. Jesus. As ek nou terugdink, dan besef ek hoekom het ons daardeur gegaan. En ek besef, maar dit was absoluut Vader wat ons voorberei het vir die toekoms. Maar nou gaan ons deur moeilike tye. Nou is daar ander gelowiges wat alles is great. Jesus, die geld vloei en alles is reg. En nou kyk daai mense na ons, dan word daar vir ons gesê, hoor hierso, dis omdat daar sonde in julle lewe is, julle is op die verkeerde pad. Julle is op die verkeerde pad. Dis hoekom hierdie goed gebeur. En ek en my vrou, ons was geaffekteer daardeur, want daar was nie probleme nie. Ons gaan deur moeilike tye, maar daar's nie sonde en ongeregtigheid in ons lewe, en dat ons 'n deur oopgemaak het vir die vyand. En ek besef vandag, dis goed wat mense sê, want mense het daai perspektief van, is okay, jy gaan nie as 'n gelowige deur moeilike tye gaan nie. As jy deur moeilike tye gaan, dan moet jy weet daar sonde en ongeregtigheid in jou lewe. Dis die perspektief van baie mense. Maar weet jy, ek het vandag besef, en ek wil hierdie vir jou lees, en as ek terugkyk na my pad, en ek kyk na daai persoon wat daai stelling gemaak het, en ek kyk na daai persoon se lewe, dan besef ek, maar daai persoon het geen verhouding met die lewende God nie. Geen. Daai persoon, dit gaan goed, want finansiëel is alles reg. Finansiëel is die bankrekening en alles, die werk, die besigheid, alles is reg, en dis wat daai persoon se vertroue is, in steede daarvan om Jahwe te dien in gees en in waarheid. En vandag besef ek, maar daai denkwyse kom uit 'n sataniese oogpunt uit. Kom ek lees gou vir iets. Luister gou wat sê die woord. En ek vat jou hier na die boek van Matteus hoofstuk 16. In Matteus hoofstuk 16 kom Petrus en Petrus bely wie Yeshua is. Gaan lees dit. Hy gaan bely. Hier vanaf vers 13, hy bely wie Yeshua is, dat hy is die seun van Elohim, met ander woorde die seun van die mens. En hy bely dat hy is die Messias, hy bely dat hy is God gemanifesteer in die vlees. Hy bely dit. Maar nou kom daar iets, en Yeshua sê dit in vers 21 van hoofstuk 16. Nou luister wat gebeur hier, en hierdie openbaar die sienswyse van baie mense. En hierdie is 'n sataniese sienswyse. Nou kyk wat sê vers 21. Hy sê, van toe af het Yeshua begin om sy disippels te toon, dat hy na Jerusalem moes gaan, en veel van die ouderlinge en die owerpriesters en die skrifgeleerdes moes ly. En gedood, en op die derde dag opgewek word. So hier kom Yeshua, en Yeshua kom openbaar, en hy sê, ouens, ek gaan deur lyding gaan. Ek gaan moeilike dinge ervaar. Ek gaan gevange geneem word. Ek gaan doodgemaak word. Wat het Yeshua vir ons kom sê in sy woord? Hy het gesê dat as die wêreld my gehaat het, gaan hulle julle haat. En ons gaan oorgelewer word. En ons gaan doodgemaak word. En ons gaan verdrukking in hierdie lewe hê. So die woord sê. Kyk hoe reageer Petrus. Petrus reageer, en hierdie is baie keer die sataniese sienswyse van mense. Toe neem Petrus hom op sy en begin hom bestraf, en sê, mag Elohim dit verhoed. Dit sal u nooit oorkom nie. En kyk hoe reageer Yeshua, want Petrus sê, nee, daar's nie 'n manier wat u lyding gaan deurgaan nie. Daar's nie 'n manier wat u hierdie dinge gaan ervaar en beleef nie. Ek bestraf dit. Daar's nie 'n manier nie, mag Vader dit verhoed. En hoeveel keer praat mense nie ook nie, en hulle kom met daai sienswyse om te sê, nee, ons gaan weggeruk word, ons is weg hierso, ons gaan nie deur verdrukking gaan nie, ons gaan nie deur lyding gaan nie, ons gaan nie moeilike omstandighede ervaar. Hierdie is 'n sataniese denkwyse, mense. Kyk wat doen Yeshua in vers 23. Yeshua draai om.
En hy sê vir Petrus, gaan weg agter my, Satan. Jy is vir my 'n struikelblok, omdat jy nie die dinge van Elohim bedink nie, maar die dinge van mense. En is presies wat vandag gebeur in terme van mense se denkwyse. Want hulle bedink die dinge van mense en hulle verstaan nie die woord nie. Hulle lees nie die woord in totaliteit nie. So mense, ek wil vandag hierdie vir jou gee, sodat jy kan besef, dat ek en jy gaan verdrukking hê in hierdie lewe. Ons gaan moeilike tye beleef en ervaar. Maar dit beteken nie dat jy moet dit net aanvaar en jy moet maar net aanbeweeg nie. Dit beteken dat Vader kom toets jou as mens en jy moet so 'n bietjie selfrefleksie kom doen om te kyk, maar Vader, hoekom gaan ek deur hierdie goed? Wat wil U my wys? Wat moet ek hieruit leer? En baie keer gaan ons deur dinge om ons sterker te maak. Want as ek terugkyk na my pad en ek sien maar hoe Vader my gelei het en hoe ek en my vrou deur moeilike tye gegaan het, het dit ons absoluut voorberei vir vandag, waar ons vandag in die bediening staan en ons die woord verkondig en ons moet vas staan ten spyte van die storms wat hierdie lewe vir ons bied. So mense, ek wil jou vandag kom seën met hierdie woord. En mag hierdie woord jou 'n aansporing gee om altyd vas te hou aan Yeshua. Dat jy nie sal luister na wat mense sê en 'n verkeerde perspektief kry, maar dat jy altyd in die woord van Jahwe gegrond sal wees, sodat sy woord jou kan opbou en stig en kan verander. So mense, ek wil hierdie met jou kom deel vandag. Mag die woord jou kom seën, mag jy 'n geseënde Vrydag vandag hê. En van my kant af, Rian Abri, dis altyd lekker om met jou te gesels. Geniet jou dag. Shalom.